Goeiedag en baie welkom. In 2007 het Matthias Meel en ander navorsers 'n studie gedoen om te bepaal hoeveel woorde 'n gemiddelde mens per dag praat. Die resultate was baie interessant. Hulle het bevind dat die gemiddelde mens tot 16.000 woorde per dag gebruik. Elke dag word tot 374 biljoen e-posse gestuur. Elke uur word tot 227 miljoen boodskappe wêreldwyd gestuur. Dis ongelooflike baie woorde wat elke dag gebruik word. Wanneer ek besef dat ek 'n aandeel het in hierdie enorme klomp woorde wat elke dag gebruik word, raak ek 'n bietjie paniekerig, want my woorde kan ander mense opbou of afbreek. My woorde kan iemand anders se toekoms inspireer of vernietig. My woorde kan ander mense opbeur, ander mense ondersteun, ander mense se waarde bevestig. Woorde het krag. Die heelal met die aarde en alles daarop en ook mense is geskep deur die woorde van God. Woorde kan skep en woorde kan vernietig. Ek moet besef dat my woorde, my mond en my tong het baie krag in ander mense se lewens. Jakobus, die halfbroer van Jesus, sê in die 3de hoofstuk van sy boek: ons almal maak foute en sê verkeerde dinge. As iemand nooit 'n skewe woord sê nie, is hy volmaak. Hy sal geen probleem hê om ook in ander dinge wat hy doen reg op te tree nie. Dit werk soos die stuurwiel waarmee ek 'n hele kar beheer. As ek die stuurwiel draai, draai die hele kar. Of kom ons neem 'n skip as voorbeeld. 'n Skip is massief, maar die roer waarmee die kaptein die skip stuur, is baie klein. Net so is die tong, maar baie klein in vergelyking met die res van die liggaam. As 'n mens egter begin praat, kom jy agter wat daar regtig in die tong steek. Die tong is soos 'n klein vuurhoutjie wat 'n groot bos aan die brand kan steek. Wanneer ek besef dat my tong, my woorde, soveel krag het, moet ek myself die vraag afvra: hoe versigtig is ek met my woorde? In Spreuke 12 vers 18 staan daar: party mense maak ander graag seer. Hulle woorde is soos 'n skerp mes wat alles stukkend sny. 'n Gelowige se woorde bemoedig ander en gee hulle moed vir die lewe. My woorde tref dieper as wat ek dink. My woorde kan letsels op ander mense se harte los. Woorde wat hulle hele lewe saam met hulle kan dra. My woorde vind die pad in die hart in van ander mense, dan word daai woorde wat hulle oor hulle self glo. Wanneer ek my woorde gebruik, moet ek besef dat een van twee dinge kan gebeur. My woorde kan ander mense laat bevestig wat die wêreld van hulle sê, dat hulle nie veel werd is nie, dat hulle nie genoeg is nie, dat hulle nie die mas opkom nie. Of my woorde kan bevestig wat God van hulle sê, dat hulle waardevol is, dat die Here hulle oneindig liefhet, dat hulle na God se beeld geskape is. Laasweek in my praktyk sit ek met 'n tienerseun. Sy gemoed was baie laag en ek kon sien iets pla hom verskriklik. Op 'n stadium sê hy vir my: oom, ek weet my pa is lief vir my, maar hy het dit lanklaas gesê. Ek kan omtrent nie eers onthou wanneer laas hy dit vir my gesê het nie. Oom, ek sal enigiets gee om my pa te hoor sê dat hy lief is vir my, dat hy trots is op my. Sjoe, daai woord het my diep getref. Dit my laat dink, hoe gereeld sê ek vir my dogters, my vrou, my familie en vriende dat ek lief is vir hulle, dat ek bly is dat hulle in my lewe is, dat hulle die wêreld 'n beter plek maak. Ek moet besef dat ek selfs my woorde tot bekering moet bring. Ek praat so maklik. Ek gee ander mense my opinie oor ander mense, of hulle daarvoor gevra het of nie. Hulle sê opinies is soos neuse. Almal het een. Ek sê dinge oor mense wat eerder kon gebly het. Spreuke 10 vers 19 en 20 sê: iemand wat aan mekaar babbel, lap geheime uit en sê verkeerde dinge. Iemand wat sy praatlus beheer, is slim. 'n Gelowige se woorde is kosbaar. Dit kan baie vir mense beteken. Ek moet besef dat voor ek praat, daai paar millisekondes voor ek iets sê of my opinie gee, het ek 'n keuse. Ek moet my woorde mooi kies, want my woorde kan opbou of afbreek. Die skrywer van Spreuke sê dat die persoon wat sy praatlus kan beheer, is slim of wys, soos ander vertalings sê.
Psalm 141 vers 3 sê: Here, help my om nie om onnodig te praat nie. Leer my om versigtig te wees met wat ek sê. Die 83 vertaling sê: Sit 'n wag voor my mond. Maar hoe doen ek dit? Die Heilige Gees is in ons gegee om ons te help. Ek moet die Heilige Gees vra om my te help om my woorde reg te kies. En selfs wanneer om nie iets te sê nie. 'N wyse mens is baie keer die mens wat stil bly en luister. Eugene Peterson, die vertaler van die boodskap, weergawe van die Bybel, is in 2018 oorlede. By sy begrafnisdiens het sy seun 'n huldeblyk aan sy pa opgedra. In die huldeblyk vertel sy seun hoe sy pa elke aand in sy kamer ingeslyp het, sy hand op sy seun se kop gesit het en hom geseën het met die woorde: Die Here is lief vir jou. Die Here soek jou. Hy soek jou elke dag. Hy gee nie op nie. Jy is syne. Toe ek hierdie storie gehoor het, het dit die krag van my woorde laat besef. Wanneer laas het ek my kinders geseën? Wanneer laas het ek die mense waarvoor ek baie lief is geseën? Ek probeer elke oggend en elke aand my dogter seën. Ek spreek oor hulle wat die Here van hulle dink. Toe hulle in laerskool was, het ek hulle geseën voordat ek hulle gegroet het. Vele oggende was hulle maats reeds daar en selfs hulle maats het bygestaan om die seën te ontvang. Een oggend in 'n stormloop van haas, groet ek my dogters en vergeet om hulle te seën. Ek draai om en loop kar toe. My jongste dogter hardloop na my toe en sê: Papa, ek kan nie my skooldag begin nie. Jy het my nog nie geseën nie. Elke dag spreek ek lewe of ek spreek dood. Ek het 'n keuse daarin. Ons uitnodiging vandag is om die krag van ons woorde te besef. Ons kan kies om ander mense te seën met ons woorde of ander mense af te breek. Die Bybel het baie voorbeelde van seëninge. Numeri 6 vers 24 tot 26 is 'n goeie voorbeeld. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Kom ons gaan soek vandag geseën om oor ons geliefdes uit te spreek, om te kies om ons woorde te gebruik om ander mense op te bou. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U ons seën. Baie dankie dat U wil hê dat ons ander mense moet seën. Help my om my woorde te gebruik om ander mense te seën, om U te seën, om U seën oor hulle uit te spreek. Help my om vandag 'n seëning vir ander mense te wees. Amen. Ek seën jou vandag met die woorde: Die Here is lief vir jou. Die Here soek jou. Hy soek jou elke dag. Hy gee nie op nie. Jy is syne.